Puppy. Puppy, waar is jy? Wat daar is jy? Wat doen jy? Waarom is jy besig? Hoekom lyk jy so? Hi, maar kyk hoe oulik. Jy masseer dan mooi, hoor. Isak, Pani. Isak, kyk, ek is 'n soldaat. Links, reg, links, reg, links, reg, links, reg, links, reg. Jy's ek nie oulik nie, Tannie. Ek gaan vir die army veg. Ek gaan hulle help. Hulle vat gewere, Tannie. Ek gaan help. Sakkie goed nie, kyk hoe oulik is ek, Tannie. Ek is reg, dis reg, dis gedres. Hi, Puppy, maar jy's omtrent oulik. Kyk hoe mooi masseer jy. Jog, jy's in pas, hoor. Nee, ek is trots op jou. Ja, jy's baie oulik, hoor, maar dink jy nie jy kort so bietjie iets nie? Ek dink nie. Ek dink jy's 'n bietjie klein, hoor. En jy's nog nie so sterk soos hierdie soldate wat hier buite nodig is. Ek wonder dan 'n bietjie, Puppy, kort jy nie so bietjie iets nie? Sien jy nie daar's iets kort by jou voordat jy saam met die soldate kan gaan veg? Ag, is nie Tannie, ek is reg. Ek is oud genoeg. Kyk, ek is mooi aangetrek en ek kan karate doen om hulle te help. Ek kan, kyk, ek gaan hulle kan help. Ek is sterk. Wow, Puppy, dis great moves daai wat jy het. Nee, ek sien jy's lekker sterk, hoor. Maar ek dink nie jy verstaan Tannie reg as ek vir jou sê daar's sekere goed wat jy nodig het om 'n soldaat te wees nie. So kom. Kom sit hier by my op die poef, dan gesels ek met jou en die maatjies daar buite wat luister. Dan vertel ek vir julle wat ek bedoel, by wat jy nodig het om 'n soldaat vir Christus te wees. Oké, Tannie. Kom. Okay. Luister mooi, Tannie. Daar sê Puppy, kom Tannie vertel vir julle 'n storie. Ek net eers my Bybel hier lees. Ah, lekker. Daar sê nou, Tannie wil vandag vir jou vertel, hoe kan jy 'n soldaat vir Christus word? Maar ek wil eers vir jou lees wat sê die Bybel in Efesiërs 6. Dit is eintlik al van vers 10 af, maar Tannie gaan net lees die stukkie wat van vers 14 af. En ek lees weer uit die Bybel uit Kinders uit. Laat ek julle vertel hoe lyk die klere wat vir God vir ons wil aantrek omdat ons sy soldate is. Julle weet mos wat is die waarheid oor God? Maak hierdie waarheid soos 'n gordel om julle vas. God het al julle sondes weggeneem. Laat dit soos 'n ysterplaat julle bors beskerm sodat die Satan niks aan julle kan doen nie. Julle moet altyd bereid wees om vir ander mense van Jesus te gaan vertel. Dit is soos skoene wat 'n soldaat dra. Julle moet altyd op God vertrou en vir hom lief wees, soos 'n skild 'n soldaat beskerm. So sal jou liefde vir God jou teen die duiwel beskerm. Jy sal ook 'n wenner wees. Jesus het jou uit die sonde gered. Laat dit vir jou wees soos 'n helm op jou kop. Die Heilige Gees gee vir jou die Bybel. Gebruik dit teen Satan soos 'n soldaat 'n swaard gebruik. Nou gaan Tannie gaan vir jou verduidelik wat dit sy bedoel toe sy gesê het: "Jy moet die regte goed hê." Kom ons kyk gou môre. Die eerste een waarvan ons hier praat, is 'n gordel. Jy moet die gordel van waarheid aansit. En wat beteken dit? Jy ons moet die waarheid ken en glo en praat. Dit beteken jy moet jou Bybel lees sodat jy weet wat is die waarheid oor God, sodat jy ander maatjies daar kan vertel. Goed, gaan jy hom so lank vir ons aansit, Puppy? Daar sê jy moet vir my daai gordel aansit, né? Ons wil jou reg kry vir 'n soldaat. Tweedens is dit die borsharnas. Ons moet 'n borsharnas van vryspraak aantrek. Dit beteken ons moet ons harte beskerm teen die duiwelse pile wat kom om vir jou te vertel as jy stout was, nê, dat jy nie meer Jesus se kind is nie. Dis nonsens. Onthou, Jesus het jou vrygespreek. Hy het klaar vir jou sondes betaal. So jy moet 'n borsharnas aansit om te kan onthou dat die duiwel praat nie die waarheid nie. Jy bly God se kind. Daar's hy, Puppy. Vang hom, dan sit jy hom vir Tannie aan. Dan is dit die skoene. Skoene van bereidheid. Nou, wat sal jy dink? Hoekom moet ons hierdie skoene van bereidheid aantrek? Wie jy dit is, sodat ons bereid sal wees
om met mensen die evangelie te gaan deel. Dit beteken ons moet vir ander mense kan gaan vertel dat Jesus lief is vir hulle en dat Jesus vir hulle aan die kruis gesterf het en dat hy vir hulle ongelooflik baie lief het. So ek wil hê jy moet vir ons die skoene ook aantrek as ons nou daarby kom. Dan die skuld van geloof. Jou geloof in Jesus is soos 'n skild teen die vyandse pijle. Jy moet jouself beskerm teen die duivelse aanvalle, né? Daai pijle wat kom voordat dit nog hier kan kom, moet jy kan afweer. Daai verkeerde goed wat maatjies wil hê jy moet doen. Jy moet jou geloof in Jesus moet so sterk wees dat hierdie skild alles afwys, wegwys van jou af, sodat niks naby jou kan kom nie. Daar sy puppy. Jy kan hom op volgende aansit. En dan die helm van verlossing. Sit jou gedagtes onder die Heilige Gees se beskerming. Dit beteken, jy weet ons baie keer dink ons, niemand sien ons nie, ons kan nou 'n bietjie ietsie doen wat niemand gaan weet ons doen nie, so ons het dit nou nog net gedink. Dis verkeerd. Of jy dink hoe jy 'n maatjie wil seermaak. Die helm van verlossing is daai wat ons moet opsit op ons kop, sodat ons ons gedagtes vir die Heilige Gees kan gee, sodat ons vir God kan sê, help ons om nie daai verkeerde goed te dink nie. Want ons weet dat U is daar vir ons en U gaan ons help om die beste keuses te maak. Die laaste ene is die swaard van die Gees. Dit is die woord, die Bybel. Jy moet vir mense, vir die duivel kan vertel as hy verkeerd is. As hy vir jou kom sê, moenie vir mamma en papa luister nie, want hulle praat sommer nonsens. Moet jy vir hom kom sê, ek kan sê, duivel, die Bybel sê daar in Eksodus, daar waar hy vir ons vertel van die 10 gebooie, eer jou vader en jou moeder. Ja, en op 'n ander plek in die Bybel, duivel, sê hy, ek moet gehoorsaam wees aan my ouers. So jy kan nie jou swaard gebruik as jy nie die Bybel lees nie, want jou swaard is die Bybel. Dit is jou swaard waarmee jy vir die duivel kan sê, jy jok vir my, want die Bybel sê dit en dit en dit. Gaan jy dit kan onthou? Pippi, ek dink, jy moet gou vir ons al hierdie kleertjies aantrek en dan kyk ons hoe lyk 'n regte soldaat. Wat sê jy? Laat sy tannie kyk, jy ook hier dit, na, ek het dit aan. Ek het hulle aan en ek weet ek is nou 'n soldaat vir Christus. Ek het die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak. En die Sjoetannie, dit is nog vakantie. Kan ons nie eerder die liedjie sing nie, dit is makliker, dan wat onthou ek dit. Asseblief. Ons dra die gordel van waarheid en die harnas van vryspraak en die skoene van bereidheid om die boodskap uit te dra. Nou maats, ek hoop jy het lekker saam met Pippie gesing en dat jy nou weet wat dit vat om 'n soldaat vir Christus te wees en dat jy al jou klere sal gaan aantrek en hierdie week
en vir die toekomst een soldaat vir Christus sal wees. Lekker week, tot ziens.